Huweliksverhoudinge, Efesiërs 5 vers 21 tot 33. Het jy al ooit voels dopgehou gedurende broeityd? Hoe hulle nes maak en hulle kleintjies uitbroei? Ek staan dikwels verstom wanneer ek al die bedrywighede gadeslaan. Die passie waarmee wewermannetjies behendig 'n nes vleg om maar net verwerp te word deur 'n kieskeurige wyfie. Dis egter veral die neushoringvoëls wat my verbeelding aangryp. Die wyfie word saam met die kleintjies in 'n gat in 'n boomstam toegemessel met slegs 'n klein gleufie wat oopbly. En daar bly hulle totdat die kleintjies groot genoeg is om uit te kom. Ma se taak is eenvoudig. Sy moet die kleintjies suksesvol groot kry en hulle kry haar onverdeelde aandag 24 uur per dag. Pa se taak is ewe eenvoudig, dat daar soveel kos as moontlik nes toe aangedra word, sodat die kleintjies vinnig kan groei. Natuurlik moet ma ook oorleef. Sy het immers al haar vere vir die kroos uitgepluk, en genoeg kos is nou noodsaaklik om haar vere dos weer mooi te kry. Pa neushoring het net een ding in sy gedagtes, vroulief en die kroos. Van vroeg tot laat sloof hy homself af vir hulle, sonder om aan sy eie welstand te dink. Hy stop net so af en toe om 'n ietsie vinnig te sluk, en dan is het maar weer werk, werk, werk. Kort hoor jy die kleintjies skree, dat pa nou moet roer, want hulle is honger. Vir ma hoor jy echter nooit skree op haar hardwerkende man nie. Laat mens nogal dink, nee. Die Bybelse voorskrif vir verhoudinge binne die huwelik word dikwels moedswillig verkeerd verstaan. Ons lees graag, vrouens, wees aan julle mans onderdanig. So staan daar mos immers in vers 22. En dan hak ons net daar vas en lees nie die res nie. Om die hele gedeelte reg te verstaan, moet ons echter by vers 21 begin lees, want hier staan dat gelowiges aan mekaar onderdanig moet wees, uit eerbied vir Christus. Die opdrag aan die vrou om onderdanig te wees aan haar man, is deur die eeuwe gruwelik misbruik. Nêrens staan daar, dat die man baas is, en die vrou sy slaaf nie. Toch is dit hoe baie mans dit dikwels interpreteer, en aan so op sy arme vrou afdwing. Want dis mos Bybels. Dis eers wanneer ons verder lees, dat ons sien, dat die opdrag aan die man is, om sy vrou so lief te hê soos wat Christus die kerk lief gehad het. Hoe lief het hy die kerk werklik gehad? Hy het self sy lewe daarvoor afgelê. Hierdie twee opdragte, as ook die een in vers 21, moet saamgelees word as 'n eenheid. Die man en vrou moet dus aan mekaar onderdanig wees. Die vrou het egter 'n besonderse opdrag om die leiding van die man in haar huwelik te aanvaar. Terselfdertyd het die man 'n besonderse opdrag, nie om baas te wees in die huwelik nie, maar daardie liefhê ding. Ons het oor en oor gelees, dat ons as gelowiges mekaar moet lief hê, maar in die huwelik moet hierdie liefde 'n stapie verder geneem word. Net soos daardie neushoring voel onbaatsigtig, nie aan homself dink nie, maar slegs sy vroutjie se belang soek. So moet die man se liefde en vir sy vrou totaal selfverlonend wees.
Die verhouding binne huwelik moet vergelyk word met die verhouding tussen Jesus en die kerk. As ons maar net gaan kyk na Jesus se lewe as mens, dan is daar 'n paar baie interessante dinge wat na vore kom. Jesus het op alle terreine onvoorwaardelik die leiding geneem. Nogtans het hy nie die disippels of sy volgelinge oorheers nie. Nooit het ons gesien dat hy sou terugsit en dat hulle die werk moes doen nie. Nee, hy was al die tyd saam met hulle in die tuig. Ons sien nêrens dat hulle hom moes bedien nie. Om die waarheid te sê, hy het eerder hulle vuil voete gewas. En toe die moeilike tye kom, was hy bereid om die pad end uit alleen verder te stap en sy lewe op te offer vir sy volgelinge. Van die disippels is egter verwag om sy leiding te volg en onderdanig aan hom te wees. As hierdie soort riglyn in 'n huwelik geld, kan dit nie anders nie as om 'n reuse sukses te wees. As ek my vrou so selfopofferend liefhet soos Christus, sy kerk, dan kan dit nie vir haar moeilik wees om in my onderdanig te wees en my leiding te aanvaar nie. Terselfdertyd is dit ook waar, dat as 'n vrou haar man baie spesiaal laat voel deur haar optrede, deur byvoorbeeld te wys dat hy die enigste een vir haar is en dat hy die koning in hulle huis is, dan kan dit nie anders as om sy liefde vir haar na groot hoogtes aan te spoor nie. Die huwelik is beslis nie 'n eenmansaak nie, maar 'n hegte vennootskap waaraan albei partye ewe hard werk. Elkeen moet sy kant bring met volle oorgawe. Terselfdertyd moet beide ook besef dat Christus alleen die hoof van die huisgesin is. Hoe wonderlik dat die omgekeerde ook waar is, dat die huwelik juis gebruik word om die verhouding tussen Jesus en die kerk te demonstreer. In vers 32 pas Paulus hierdie verhouding toe en sê dat my huweliksverhouding sodanig moet wees dat mense die kerk daarin kan sien. Dit plaas 'n geweldige verantwoordelikheid op my huwelik, want ek moet besef dat God my huwelik gebruik om die ongelowige iets te laat begryp van die wonder van die verhouding tussen ons, die bruid en Jesus, die bruidegom. Kom ons bid. Here, daar is so baie terreine in my lewe, in my huwelik, waar ek ver te kort skiet. Help my asseblief om hard daarin te werk. Amen.